Welkom weer by vanoggend se saamwees en ek hoop dit is vir jou kosbaar en ek hoop dit beteken vir jou iets en dat jy iewers ook in jou eie lewe amper die geloofsdissipline aanleer om stil te word en by die Here uit te kom. Ek wil graag vir jou vandag dan ook so vra, nê. Ek dink het jy nie ook al in jou lewe dit beleef dat jy op 'n plek kom wat jy nie heeltemal seker is waarheen nie en hoe moet 'n ou maak nie? En veral as ons in die tyd leef waarin ons nou leef, nê. Dis geweldig onseker en die lewe verander elke dag, soos letterlik by die minute. En dat ons nie altyd seker is en nie so ver vooruit kan sien nie. En maar dat dit vir ons as gelowiges belangrik is om te sê: Here, maar ons wil graag in U weë bly. Ons wil doen wat U van ons vra. En met dit gesê, wil ek graag 'n gedeelte saam met jou lees, so uit Spreuke 3 verse 5, wat sê: "Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Moenie dink jy het die wysheid in pag nie. Dien die Here en vermy wat sleg is. Dit is die geneesmiddel vir jou, vir die verkwikking van jou liggaam. Vereer die Here met offerhandes uit al wat jy besit en met die beste uit jou oes. Dan sal jou skure oorvol wees en jou parkskuipe oorloop van die wyn. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie." Wil eintlik so aansluit by dit wat ons verlede week, ag, nie verlede week nie, gisteroggend met mekaar oor gepraat het, nê, nee, oor daardie onderskeidingsvermoë waarvoor ons gebid het. Nee, en as jy nou regtig op 'n plek is in jou lewe wat sê: "Here, ek is nie seker nie." En dan te sê: "Ek wil volkome op U vertrou." Dat ek op 'n plek mag kom om te sê, Here, dat U vir my mag help dat ek op U insig mag staat maak en dat ek ook op 'n plek in my lewe kan kom oor om die onderskeidingsvermoë te hê oor wat dit is wat ek kan beheer en dit wat ek nie kan beheer nie. Mag die Here jou seën dat jy die verskil ook natuurlik van hierdie twee ken. Vertrou volkome op die Here. Kom ons bid saam. Here ons Here, vir ons almal is die paaie eintlik so onbekend. Here, die dag wat vandag dalk voor ons lê of as die dag vir ons dalk afgesluit word hier, dat dit vir ons regtig onbekend is. Here, maar dan wil ons eintlik so in die hand van hierdie Spreuke die woorde: "Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie." Here, ek wil dit my eie maak vandag, Here, en ek wil U vertrou. Ek wil U vertrou op die uitweg wat U mag gee. Here, ons dink aan Psalm 13 wat sê oor die uitkoms wat U vir ons sal gee, daaroor sal ek verheug wees. Mag dit so wees, Here, dat U ons daarmee mag seën. Mag U my seën dat ek mag uitbou op hierdie gawe van onderskeidingsvermoë om te weet ek kan op U insig staat maak. In Jesus naam. Amen. Mag dit so wees dat jy 'n mooi dag het, mag jy geseënd wees en mag jy staat maak op die Here se insig. Mooi bly.